Vanaand wil ek met u praat oor hierdie gedagte, naamlik werke wat tel. Werke wat tel. En ons gaan eers so 'n paar skrifte lees. Ons eerste skrif is Openbaring 19. Openbaring 19 vers 7 en vers 8. Wat sê, laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. En aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne. Want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Die regverdige dade of die regverdige werke. Sy is bekleed met 'n kleed wat spreek van werke. Kom ons blaai na Matteus 16 toe. Matteus 16 vers 27. Want die seun van die mens staan gereed om met sy engele in die heerlikheid van sy Vader te kom. En dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Openbaring 22 vers 12. En kyk, ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Jy moet nie praat oor werke wat tel. Dadelik sal u vir my sê, maar Efesiërs 2 vers 8 en 9 sê, uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Hoe dan nou? Ek het vir u 3 plekke in die Bybel gelees waar dit praat van werke. Veral by die wederkoms. En as u net in Openbaring 2 en in Openbaring 3 gaan lees, dis die 2 hoofstukke wat geskryf is aan die 7 gemeentes. En aan elkeen van daardie 7 gemeentes is een van die eerste woorde wat die Here Jesus vir hierdie gemeente sê is, ek ken jou werke. Dit klink so teenstellend, want ons is vereen en vereers 'n gemeente wat dit pertinent konstateer en onderstreep en sê, goeie werke kan jou nie red nie. Ons glo dit met ons hele hart. Maar wat dan van hierdie skrifte? Waaroor gaan dit? Is dit teenstellend? Of is daar 'n antwoord daarop? Wat bedoel ons en waarvan praat ons as ons vir u sê ons praat oor werke wat tel? Dan wil ek in die eerste plek sê wat ek eintlik al klaar gesê het. Dis nie redding soekende werke nie. Daar is sogenaamde Christelike kerke wat 'n hoë premie plaas op goeie werke.
Nou moet my nie verkeerd verstaan nie. 'N kind van die Here behoort goeie werke te doen. Dit is tog van self spreken, maar hulle heg nie daardie waarde daaraan nie. Hulle heg werke, die waarde wat hulle aan werke heg, is as ek genoeg goeie werke agter my naam kan skrywe, dan sal ek die ewige lewe beerf. So asof die Here 'n boek het, aan die linkerkant van die boek is ons goeie dade neergeskryf en aan die regterkant van die boek ons slegte dade. En bewaar my siel as my slegte dade meer is as my goeie dade. Dis die gedagte wat onderliggend daaraan is, dat as ek net genoeg goeie werke kan doen. Die Rooms-Katolieke Kerk glo daaraan. En dis hoekom hulle glo dat jy eers as jy sterwe vage vuur toe gaan om te betaal vir jou slegte dade. En vir 'n tyd word jy so 'n bietjie warm gemaak en dan as jy betaal het vir jou slegte dade, dan gaan jy hemel toe. Inteendeel, net so vir interessantheid, dis u wat dalk al in Europa was, die kathedrale wat in Europa gebou is, daardie majesteuse kathedrale, die prag en die praal. Weet u hoe die Romeinse kerk dit finansier? Hulle het met hierdie idee van die vage vuur gekom. Dan het 'n priester deur die strate geloop met 'n skatkis. En dan het hy vir jou gesê, jou pa en jou ma, of jou man of jou vrou of jou kind wat al dood is, is op hierdie oomblik besig om te brand in die vage vuur. Nie die hel nie. Die vage vuur is net in hulle teologie die voorportaal van die hel. En dit kan ook die voorportaal van die hemel wees, afhangende of iemand iets gaan doen om jou daar uit te kry. En die skiem, goeie Afrikaanse woord wat hulle uitgedink het, hulle het vir die mense gesê, onthou nou die gleufie van die skatkis is aan die bokant, dan moet jy jou geld daarin gooi. Die oomblik wat die geld onder op die bodem van die skatkis klingel, as dit nou vir jou oorlede pa is wat jy die geld ingooi, die oomblik wat dit daar onder val en dit maak hy klingel geluid, dan sal sy siel uit die vage vuur in die hemel inskiet. En die mense het daarvoor geval. Wel, die bewys is daar, daai kerke is daarmee gebou. Dis nie die werke wat tel, wat ek vanaand onder die aandag wil bring nie, want as ons deur ons werke gered kan word, dan het die Here Jesus verniet aan die kruis van Golgotha gesterf. Hy het juis gesterf omdat ons beste werke voor God wegwerplik is. Maar tog lees ons nou vanaand, as die Here kom, gaan hy ons vergeld volgens ons werke. Ons lees vir die sewe gemeentes, ek ken jou werke. Wat beteken dit? Wat is werke wat tel? Wel, in die tweede plek, ons het nog gesien wat dit nie is nie. In die tweede plek, in punt 1 onder hierdie tweede punt. Werke wat tel, is jou as mens se reaksie op jou ontmoeting met God. Jou reaksie wanneer jy met God gekonfronteer word. Jou reaksie wanneer hy homself aan jou openbaar. Blaai saam met my na Johannes 6 toe. Johannes 6, hier praat die Here met die Jode. Vers 28 van Johannes 6. Toe vra hulle hom, dis vir Jesus. Hoor mooi wat vra hulle hom. Hulle vra vir hom, wat moet ons doen om die werke van God te volbring?
watse werke kan ons doen om gered te word? Dis eintlik wat hulle hom vra. Wat moet ons doen om die werke van God te volbring? Johannes 6 vers 29, net die volgende vers, Jesus antwoord en sê vir hulle, hoor baie mooi, hy sê, dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Werke wat tel, is wat doen jy wanneer jy met God geconfronteer word, wanneer jy met die Here Jesus te doen kry, soos wat Pilatus vir die skare gevra het, wat moet ek doen met Jesus? Wat moet ek doen met Jesus? Toe hulle vir hom skree, laat Barabbas vry, was dit die vraag, wat moet ek doen met Jesus? En dis die vraag waarmee elke mens een of ander tyd in sy lewe geconfronteer word. Nie wat moet ek doen met die kerk nie. Nie wat moet ek doen met die pastoor of die dominee of die ouderling nie. Maar wat moet ek doen met Jesus? Want daar kom 'n oomblik, dis wat die Bybel sê. Titus 2 vers 11 sê, die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Daar kom 'n oomblik in elke mense lewe, waar hy met Jesus te doen kry, deur die werk van die Heilige Gees. En die vraag is, wat doen ek met hom? Gaan ek hom verwerp? Of gaan ek hom aanneem? Gaan ek 'n pad met hom begin stap? Amos 3 vers 3 sê, sal twee met mekaar saamloop, tensy dat hulle afgespreek word. Dis werke wat tel, my reaksie op my ontmoeting met hom, as ek my hart oopmaak, as ek hom in my lewe innooi, as ek hom aanneem as my verlosser, dis werke wat tel, want dis 'n reaksie op hom as persoon. En die appel, die aanspraak wat hy maak op my lewe, dit is die werk van God, dat julle glo in hom wat deur God gestuur is. Reaksie. In die tweede plek, en dit brei maar uit op die eerste punt onder hierdie punt 2. Gehoorsaamheid aan hom wat jy ontmoet het. Ek wil dadelik dit tussen hakkies sit, net dat jy dit van die begin af kan onthou, want ons hoor so baie keer mense sê, die Here het my 'n opdrag gegee. Die Here het gesê, ek moet 'n gebedsaksie begin. Of die Here het gesê, ek moet 'n kruis plant by die ingang van die dorp. Nee, baie mense sê, die Here het gesê. Ek wil sommer eintlik hier ook net sê, dis nou 'n hakie binne in 'n hakie. Kom ons wees versigtig om te sê, die Here het gesê. Want daar is soveel stemme, dit kan die Here wees, dit kan die duiwel wees, dit kan jou eie begeertes wees, dit kan ander mense wees wat jou manipuleer. Ons wees baie versigtig. Maar gestel, jy het 'n gewaarwording, en jy sê, okay, die Here sê, ek moet 'n gebedsaksie begin. Maar jy kom nooit daarby uit nie. Dit realiseer nooit nie. Gaan die Here jou straf, omdat jy nou tussen aanhalingstekens ongehoorsaam was? Kom ek sê vir u, glad nie. Want dis nie iets wat hy uitdruklik uitgespel het in sy woord nie. Die Here ken jou en my baie beter as wat ek en jy onsself ken, en hy weet, dit kon of hy gewees het,
of hy, dit kon die duiwel gewees het, of het kon jou eie begeerte gewees het, of ander mense. So die Here, as ek het so kan stel, die Here het dit nie swart op wit vir jou gegee nie. Maar daar is opdragte in sy woord. As hy in Handelinge 2 vers 38 sê, bekeer jou. Niemand anders as die Here sê dit nie. Dus behalwe dat hy dit gesê het, is dit meer geskrywe. En werke wat tel, is gehoorsaamheidswerke. Here, ek bekeer my, want u het gesê, ek moet my bekeer. Ek noem maar een, die basiese dinge. Hy sê, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word. Dis 'n opdrag, maar dit vra gehoorsaamheid. Dis uitgespel, jy hoef nie te wonder nie, dit staan daar, die Here het dit gesê. Weet Johannes 3 vers 36 sê hierdie woord, hy sê, elkeen wat in die Seun van God glo, het die ewige lewe. Maar hy stop nie daar nie, hy sê, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, want die toren van God bly op hom. Dis wat Jakobus sê, iewers in Jakobus 2, jy sê, toon my jou werke, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Maar dan swaai hom om. Dan sê hy, nee, ek sal jou my werke uit my geloof uittoon. Want dis hoe dit werk. As jy sê, jy glo in die Here Jesus Christus, dit kom ooreen en dit vloei voort uit punt 1. As jy openbaring van Jesus Christus gehad het, moet daar 'n reaksie volg, en een van die eerste reaksies is gehoorsaamheid aan wat hy beveel in sy woord. Dit wat ek verstaan, dit wat in sy woord opgeteken is. Dis werke wat tel. My gehoorsaamheid aan die Here. As ons net vinnig na Openbaring 2 en 3 toe kan gaan, wil ek hê jy moet daar na iets kyk. Jy kan gerus dit gaan bestudeer, Openbaring 2. Vanaf vers 1. Nou, daar staan in Openbaring 2 vers 1, skryf aan die engel van die gemeente in Efese, dit sê hy, met 'n hoofletter. Nou, gaan kyk na al die ander 6 briewe, dan staan daar elke keer, dit sê hy. En dan noem hy homself net op 'n ander naam. In Efese sê hy, dit sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou. As jy in vers 8 kyk, sê vir Smyrna, dit sê hy, die eerste en die laaste wat dood was en lewend geword het. Pergamus, vers 12, dit sê hy wat die skerp tweesnydende swaard het. So 7 maal sê hy, dit sê hy. Dit sê God. Met ander woorde, wie praat? God praat. En as God praat, wat wil hy hê moet ons doen? Ons moet luister. Ons moet ag gee. Ons moet gehoorsaam wees. Daarom die volgende ding. Die volgende ding wat jy in al 7 hierdie briewe kry, is hy sê, ek ken jou werke. Eers sê hy, dis ek wat praat, dis God wat praat. Dan sê hy, ek ken jou werke. Ons het nou gesien, wat bedoel ons daarmee? Daar moet 'n reaksie wees. Ons moet gehoorsaam wees aan wat hy sê. En dan sê hy vir elkeen van hierdie 7 gemeentes iets wat hulle moet gehoorsaam. En dan kry jy 'n volgende ding. 7 keer sê hy, wie oorwin
Wat bedoel hy daarmee? Wie doen wat ek gesê het? En dan sluit hy dit af om te wys hoe ernstig hy is. 7 keer sê hy, laat hom wat 'n oor het, hoor. Met ander woorde, dit gaan oor gehoorsaamheid. As jy daai 4 dinge moet opsom, dan is dit God wat praat. En hy verwag gehoorsaamheid. So, werke wat tel, is of ek die Here gehoorsaam. Waar hy uitdruklik vir my in sy woord bevele gegee het, wat 'n kind van die Here behoort te doen. Dis werke wat tel. Nou weer eens, natuurlik is dit nie werke wat die werke wat jou red nie. Maar daardie gehoorsaamheid aan sy openbaar, dit gaan oor 'n verhouding. Dit gaan nie oor werke per se. As ek net genoeg werke kan doen. As ek net meer armes kan help. As ek net meer kan gee vir die welsyn. As ek net meer dit of dat goeie dinge kan, dis glad nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor, hoor ons wat hy vir ons gesê het in sy woord, reageer ons daarop, op die openbaring wat ons, want dis kom hy elke keer, 7 keer, praat hy van homself, dit sê hy, God, die eerste, die laaste, die een wat die twee snydende swaard het, die Alfa, die Omega, die Amen, die waaragtige. Hy wil duidelik laat verstaan, dis God wat praat, en as God praat, dan reageer jy. Dis werke wat tel, maar in die laaste plek. Dat ek net eers, voor ek by die derde punt van nommer 2 kom, dit sê, Paulus skrywe in Galasiërs, is eintlik is dit my derde punt, hy skryf in Galasiërs 5 vers 6, hy sê, want in Christus Jesus het nog die besnydenheid, nog die onbesnydenheid enige krag, maar hoor wat sê, maar die geloof wat deur die liefde werk. Met ander woorde, wat is werke wat tel? Liefdeswerke. Jy doen nie hierdie werk omdat dit kwalifiseer of val onder goeie werke. As jy werke doen ter wille van verdienste, beteken dit vir jou niks. As jy werke doen om punte by die Here te kry, vergeet daarvan. Wat by God tel is liefdeswerke. Weereens sprei dit voort uit 'n reaksie op sy openbaring van homself aan jou. Liefdeswerke. 1 Tessalonisense 1 vers 3 skryf Paulus aan hierdie gemeente van die Tessalonisense. Kom ons lees vers 2. Hy sê, ons dank God altyd oor julle almal as ons aan julle dink in ons gebede en onophoudelik in gedagte hou, hoor nou mooi, die werk van julle geloof en die arbeid van julle liefde. Dis die werke wat God soek. Geloofswerke, wat is geloofswerke? Dis 'n reaksie op sy openbaring aan jou. En dan doen jy dit uit liefde vir die Here. Die arbeid van julle liefde. Liefdeswerke is werke wat tel. Ek moenie kerk toe kom omdat dit 'n goeie ding is om kerk toe te kom. Ek moet kerk toe kom omdat ek die Here liefhet as sy kind. Ek is nie getrou omdat ek bang is as ek te min getrou is, gaan ek dit nie maak nie. Ek is getrou aan die Here omdat ek hom liefhet. Maar dis 'n werk. Want as ek op 'n Sondagmôre vir Maggie sê, ek gaan nie vandag kerk toe nie, dan sê sy vir my, maar jy moet gaan, jy is die pastoor, jy moet preek. Dan is dit harde werk.
Dit kos 'n offer om partykeer by die dinge van die Here uit te kom. Dit vra 'n prys. Maar dis hoekom Paulus sê, hy sê ek is trots op julle Tessalonisense mense, want ek sien die werk van julle geloof en die arbeid van julle liefde. Werk is hard, arbeid is swaar. So, dis nie altyd maklik om die dinge te doen nie, maar daar is 'n motivering. Ek doen dit omdat ek die Here liefhet. Dit moet my hoofmotivering wees waarom ek enige iets vir die Here doen. Dis werke wat tel, liefdeswerke. En dis wat die Here eintlik vir die gemeente van die Efesiërs sê in Openbaring 2 vers 4. Hy sê, maar ek het dit teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Hy sê net in vers 2, hy sê ek ken jou werke. Dan kom hy in vers 4 en sê hy, ek het dit teen jou. Jy het jou eerste liefde verlaat. Nou die Nuwe Afrikaanse Bybel vertaal het vir my mooi hier. Hy sê ek het dit teen jou, hoor mooi, dat jy my nie meer so lief het soos in die begin nie. Jy het my nog lief, maar nie soveel soos in die begin. Iets het gebeur, jou liefde het getaan. Liefdeswerke. Ek sluit af. Al hierdie dinge van sy grondslag in die Ou Testament. Die Shema. Weet jy wat is die Shema? Dis wat die Joodse priester uitspreek oor die volk. Deuteronomium 6 vanaf vers 4. Hoor wat sê hy? Die eerste woord is hoor. Wat sê Openbaring, wat sê Jesus? Dit sê ek. Dit sê hy, want hy praat van homself in die derde persoon, maar dis hy wat praat. Dit sê ek. Wat sê die Here moet Moses vir die volk sê? Hoor. Kan jy hoor as daar nie iemand praat nie? Dis net persone wat praat. Ons het nie met 'n stelsel te doen nie. Ons het nie met rituele te doen nie. Selfs in die Ou Testament, ons het met 'n persoon te doen, ons het met God te doen, en wanneer God praat, staan jy op aandag, jy spits jou ore, jy hoor, jy luister. Ons praat met u oor werke wat tel. Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Dis presies wat hy in Openbaring 2 en in Openbaring 3 doen. Elke keer vertel hy wie hy is. Hy is 'n enige God. Vers 5, daarom, omdat jy 'n openbaring van die Here gekry het, Israel, omdat jy 'n openbaring van die Here gekry het, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Dan doen hy presies dieselfde as in Openbaring. Vers 6 sê, en hierdie woorde wat ek vandag beveel, moet in jou hart wees. Hoor, beveel, dit praat van praat. Dit wat ek vir jou sê, doen dit. Maar daar's net een manier waarop dit vir jou punte kan gee, as ek so 'n woord kan gebruik in die konteks van ons boodskap vanaand. En dit is as jy dit doen uit liefde. Liefdesdade. Dis waaraan God ons werke meet. Is dit gedoen uit liefde? Of is dit gedoen omdat jy punte wil versamel? Here, kyk wat het ek vir u gedoen. Kyk wat het ek vir u opgeoffer. Dis soos die fariseërs wat gebid het, of die fariseer en die tollenaar. Wat het hy gedoen? Hy het gesê, Here, ek dank u dat ek nie soos hierdie tollenaar is nie. Ek vas een keer of twee keer 'n week. Ek gee tiendes van alles wat ek het. Ek doen dit, ek doen dat, ek doen die ander ding. Ek doen. Daai tipe goeie werke, dit het vir hulle niks beteken nie. Hulle het ongered teruggegaan.
Maar die Here sê, hoor, luister, doen, maar doen het uit 'n hart vol liefde. Weet jy wat? As 'n mens iets uit liefde uit doen, dan maak ons baie foute baie keer. Baie keer doen ons as huisgenote iets vir mekaar en dan vat die ander party dit verkeerd op, of hulle sien die fout wat jy daaraan gemaak het, maar hulle sien nie jy het dit gedoen omdat jy hom of haar lief gehad het. Die bedoeling daarachter was liefde. Ek het vir jou 'n koppie koffie gemaak, maar dan word daar met my geraas omdat daar 'n paar druppels op die tafel geval het. Verstaan jy? Kyk hoe mors jy. Jy weet, dit gaan nie in my huis so nie, maar ek weet dit gaan in julle huis so. En dan het ek daai koffie, of jy daai koffie, met die grootste liefde gemaak. Verstaan jy? Ek wil vir jy sê, God verskoon baie van ons foute. Want anders as ons as mens, sien hy ons het in liefde probeer. Een laaste versie, 2 Kronieke 25 vers 1 en vers 2 sê, 25 jaar oud het Amasia koning geword, hy het 29 jaar in Jerusalem geregeer, en die naam van sy moeder was Joadan van Jerusalem. Hoor nou mooi vers 2, hy sê, en hy het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Met ander woorde, op die oog af was al sy werke 100%. Dis wat die skrif sê, hy het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Maar dit hou nie daar op, daar is 'n komma, na die komma staan daar, maar nie met 'n volkome hart nie. Jy kan doen wat reg is, as jou hart nie lief is vir God nie, te vergeefs. Dis wat bedoel word met werke wat tel. En dis die kruks van Openbaring. Ek dink daar staan 16 keer in Openbaring geskrywe van werke. En omdat ons nie die taal ken en die kultuur ken en die agtergrond ken nie, sien ons dadelik, oeh, ek wonder of ek genoeg goeie werke gedoen het. Gaan nie daar oor nie. Gaan oor die openbaring van God aan jou. Wat maak jy met hom? Doen jy wat hy sê? Sy eenvoudige opdracht, al verstaan jy dit nie altyd. Wat in die skrif opgeteken is, nie al hierdie ander goed wat buite kan die Bybel gebeur. Baie mense is bediening toe, ek sê dit maar net, sê hulle, die Here het my geroep, en as ek nie gaan nie, as ek verloor, maar as jy mooi gaan kyk na wat gebeur het in so'n persoon se lewe, was dit nooit die Here nie. Maar by een of ander diens het 'n ou oomie geprofeteer oor 'n jong man en gesê, die Here sê jy moet bediening toe gaan, want is weer 'n kwestie van die Here sê, terwyl God het nie gesê het. En ek het menige jong man gesien wie se lewens verongeluk is omdat hulle geluister het na sogenaamde iets wat die Here gesê het terwyl dit mense was. Ons kan slegs sê die Here sê, as dit in Matteus 3 vers 10 staan, of in Lukas 1 vers 7 staan, waar die Here gepraat het, dan kan ek regtig sê, as dit in die Bybel staan, het die Here dit gesê. As dit nie in die Bybel staan nie, moet jy doodseker maak, 100 maal, dit toets, met allerhande toetse, om seker te maak, aan die einde van die dag, die Here het dit gesê. En daaroor kan ons op 'n ander dag praat. Hoe weet ek wanneer God regtig met my gepraat het? Wanneer dit nie swart op wit in die Bybel staan. Amen. Mag die Here sy woord aan ons harte seën.